Liewe vriende, ek is Gerda van der Merwe, uitvoerende hoof van die Abraham Kriel Kinderhuis Nylstroom. Die eindeksamen wink vir ons twee matrikulante. Dit is die kruin van jare se harde werk en opoffering. Ons is ongelooflik trots op Chris en Cassie, wat ten spyte van hulle omstandighede waaruit hulle kom, so hard gewerk het om vandag op die drempel van hulle groot mylpaal te staan. Hoewel hulle hier by ons kinderhuis baie liefde, ondersteuning en toegang tot die nodige hulpbronne ontvang om die eindeksamen suksesvol aan te pak, plaas hulle steeds enorme druk op hulle self. Maar soms is daar 'n klein stemmetjie wat fluister: "Is ek regtig goed genoeg? Kan ek dit regtig doen?" En dit is hoekom ons jou stem nodig het, om hulle te herinner aan dit wat moontlik is en dat hulle nie alleen is nie. Ons nooi jou uit om 'n kort boodskap, stemnota of 'n video via WhatsApp te stuur om ons matrikulante aan te moedig. Jou woorde kan geloof aanwakker, moed versterk en wys dat hulle nie alleen staan nie. Stuur jou goeie wense en motiveringsboodskap na ons WhatsApp-lyn by 072 181 5953. Laat ons hulle herinner, daar is mense wat omgee, mense wat in hulle glo, mense wat bankvas agter hulle staan gedurende die eindeksamen.